공공 떡이야. 스카넷 내 소설 당당한 내 신은 밖에 볼 건. 당당 내 소설 예 스토리. 스토리. 잘 해. 왜 알아? 소설 로스 노한 게 언스 내 상대 예레 예레 스토리 이런 거 저들 랑을 했습니다. 그래. 무슨 낙지 outstanding. 왜 나 오픈 써? 아이고 오픈 써. 아이고 오픈 써. 니니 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 So, dit is zo zoals en zo belangrijk. En dan, dit is voor ons een baie grote betekenis. Ja. Jezus het opgestaan en heeft voor ons die dieren opgemaakt. Om een verhouding te inderen. Want Peter had het in die oude al gedaan om te bid en om die dieren te bid. Hij had naar het tempel toe gegaan, dat is een groot gebouw. Of waar ook al dit was in die tijd. En dan moest je dieren geofferen. So, jij was een skapie of een bokkie. Of een volkie gevat niet. Volkie? Nee. Ja, en dan gaan we offeren op die altaar. So, ons kind, dit gaat niet. Kan ik je denken, we gaan dit is erg geweest. So, ons het gaat niet door in de juni. Ons kan niet gaan Bijbel lezen in bed. En ons kan kijken naar onze verhouding met de Here. So, die opstanding mag ons die dieren op om een verhouding te hebben met de Here. En Jesus het gezien, want dit wijst voor ons dat Jesus is ook een mens, een gelijkste mens, maar eigenlijk is het baie meer als dit, want hij heeft dood gewen. Hij heeft dood heel te mal gewen. So dit beteken, ons wen saam met hom, want ons gaan ook as ons eendag hemel toe gaan, gaan ons ewige lewe kry. En dit is baie ons. So kyk, Jesus praat met 'n vrou en sy sê in die Bybel sê hy vir die vrou die volgende, dit is gaaf vir ons spesiaal. Hy wys vir ons die volgende. Hy sê vir ons, Johannes 11 vers 25 tot 26 sê Jesus, Ek is die opstanding en die lewe. So hy het die dood heeltemal gewen. Wie in my glo sal lewe. Al sterwe hy ook. Weet jy wat beteken daai lyn lewe al sterwe hy ook kon nou? Ewige lewe. Dit is die ewige lewe, jy sê. En elke wat lewe en in my glo sal in alle ewigheid nooit sterwe nie. Weereens kon nou, wat beteken dit? Die ewige lewe. Ja, so kon nou. Glo jy dit? Yes. Absoluut. So, die opstanding is... Ek glo dit. Dankie, Kruisjaal. So, die opstanding is eintlik so, so belangrijk. Ons moet nie vergeet nie. Ja. Op die sondag moet ons onthou. Jesus het gestaar van die kruis. En dit was baie hartseer. Maar hy het ook opgestaan. Hy het die dood gewen. En dit maak dat ons een verhouding kan hê met die Here. Vind jy so? Ja. So, ons moet onthou. Ons een verhouding met die Here. So ek dink, ons moet gaan koffie soep, dat ons lekker kan wakker word, dat ons weer kan onthou van hierdie belangrike sondag. So ja. Ja. Ons gaan koffie kry na. Mama, kan ons koffie kry? Ons gaan koffie soek, sien julle later. Ja. Bye. Bye. Ja, julle kom ek so koffie, ek wil nog maar baie koffie. Kom.